Pira, ek ken jou al jare, maar kom ons gaan vat die pad en kyk of iets is wat ek dalk nie weet nie. Daar's hy, Harry, ons het 15 minute om plan te maak. Kom ons gaan ry. Vandag het ons die amazing voorreg om bietjie saam Pieter Strydom te journey en bietjie sy om beter te leer ken. Wat 'n voorreg, Piet, dankie vir jou tyd. Dankie, Harry. Ken jou ook al 'n paar jaar, so. Eindelik 'n baie goeie boesem vriend van my. Pieter, ek wil begin by die mense wat jou nie ken nie. Ons sien jou mooi gebrande karretjie in die dorp en ons sien vir Pieter. Wie is Pieter? Getroud, kinders en vertel ons bietjie meer van jou besigheid en wat jy doen. Ja, dankie Harris, dankie vir die geleentheid eersens dat jy my genooi het om saam met julle hierdie journey ook aan te pak. Ja, ek vir die mense wat nou nie weet nie, soos jy gesê het, dis Pieter Strydom. Dis meer as net 'n naam, dis 'n brand al by die tyd en ek is getroud. Ek is baie gelukkig getroud en ek het die twee wonderlikste kindertjies en ek is een van vier kinders. My ma het vier kinders gehad. Ek is so in die middel van die vier. Ek is tweede oudste. Ja, moeder hulle is nou wie is dan die Rona hulle. Ja, ook maar bekend is in die dorp verseker. Van Rona's eiendomme. Ja. Hulle eiendomsagentskap is ook al jare aan die gang. Still going strong. Julle is sterk geword om die plat te. Ja, roots, well rooted in Klerksdorp. Okay, great. So jy's getroud, jy het Westfalia, was jy in die skool? Ek het gematrikuleer in Westfalia in 98. Yes, ek moet amper sy oom. Dankie jare terug. 22 jaar terug. Ja. En ek moet sê, ek dink steeds Westfalia gaan net van krag tot krag. Ek het my skooljare baie geniet. Ja, ek self. En dan gestudeer, weet in Posch gaan studeer? Ja, ek het graad gevang by die ou PUVCAO, wat ons nou ken as Noordwes Universiteit vandag. Ja. Ek het lank geswat, ek het my tyd gevat. Jy het jou neers gedoen. Ek wou seker gemaak dat ek ken al die vakke baie deeglik, so ek het party van hulle herhaal. En ek is nie een oomblik spyt daar. Ek het 'n lekker journey gehad by die pik en ja, daarna is ek Pretoria toe om my artikels te doen. Okay, dit was ek. Hoe was die Joburg lewe vir jou? Die Pretoria, die Gauteng. Weet jy, dit was lekker geweest. Ek was my laerskoolloopbaan het ons in Roodepoort gebly, so vir my om basies terug stad toe te gaan was baie exciting geweest, want ek het dit baie geniet. Die 3-4 jaar wat ek in Pretoria was vir my ongelooflik lekker geweest. Ek het baie goeie vriende daar gemaak en klomp vriende daar agtergelaat tot ek besluit het om terug te kom Klerksdorp toe. En ek het dit geniet. Ek sal nie die een, jy weet, kies bo die ander nie, maar as ek kyk na nou om my kinders groot te maak, is Klerksdorp die ideale plek vir my. Ons is baie sentraal. Ja. En my besigheid het ook in so 'n mate uitgebrei dat ons al 'n Maffie King al so afgelope 3-4 jaar al 'n tak het en nou in die proses is om dieselfde footprint in Roodepoort Randburg. Ek is bly jy noem die besigheid, want dis eintlik waar ek wil uitkom ook. Is wat julle dissipline, wat doen julle alles? Wat se dienste lewer julle alles aan die kliënte? Goed. So Pieter Strydom Prokureurs is gebore met die doel om arbeidsspesialiste te wees, om 'n spesialis in die arbeidsregsveld te wees en dit is wat ons uitsluitlik doen. Ons is arbeidsspesialiste. Ons alhoewel ons algemene firma het algemene praktisyns is, spesialiseer ons in arbeid en ons fokus absoluut daarop. Ons maak seker dat die arbeidsveld ons veld is in en om die dorp en dit sluit eintlik lekker aan by julle in en om Klerksdorp. Yes. So in en om Klerksdorp is ons arbeidsspesialiste. Ons is gevestigde prokureurs. Ons nou vir hoe lank is ons al Pieter Strydom Prokureurs is geestablish 2011. So dis al 9 jaar, maar ek is al 11 jaar terug in Klerksdorp. Ja. En ek bring my bietjie meer uit. Julle takke, jy het genoem in Maffie King. Ek het jou so half gebriek. Jy het takke in Maffie King. Julle is in Roodepoort en dan jy het ook genoem julle doen arbeidsverhoudinge. Julle doen ook wat ek ken as ou labour broking waar julle mense gee. En julle HR-sisteme. Ja, so uit Pieter Strydom Prokureurs het ons nou oor die laaste paar jaar baie gediversifiseer.
Ons het maatskappy wat ek saam met Dirk Leroux het, Safety X wat laas jaar in Januarie gebore is. Okay. Ons doen health and safety compliance, ons doen training, ons doen safety files en ons doen algehele safety management vir baie van ons bestaande kliënte wat ons op retainer het. Dit het al gediversifiseer na LaborX toe waar ons basies recruitment doen. Sure. Vir maatskappye en dan ook plasings doen en dan die uitverhuur van arbeid. Ons noem het nie meer labor broking nie, ons noem het nou service providing om te voldoen aan die vereistes van die wetgewing. Okay, en waar kan die mense met jou contact maak, met julle contact maak, jy het julle webtuiste, telefoon, wat verkies julle? Wel, ek verkies het as toekomstige en my huidige kliënte my skakel op my selfoonnommer. Okay. Ek weet daar is baie van die professionele manne en vrouwen in die dorp wat nie verkies op hulle selfoon nommer uit te gee nie, maar my nommer is 083-560-8545 en ek verkies dit om eers te contact te hê met die kliënt. Okay, Honderd, ons sal jou nommer net op die video link ook sit. Piet, ja, ek is self, ek doen self my goed by jou en die feit van die saak is, jou professionaliteit is altyd uit boonste rakke en die raad wat jy gee. Wat vir my ook merkwaardig is en wat jy regtig 'n groot impak op my lewe ook gemaak het, is jou testimonie en jou betrokkenheid by Nuwe Lewe, by die sang. Goed, vertel my 'n bietjie oor jou journey daar. Dit is altyd inspirerend. Ja, dis wonderlik. Ek sê altyd dat ek is net die bestuurder van my besigheid en my besigheid is absoluut gewortel in wat die Here al vir my gedoen het en ek glo dat alles is van hom, tot hom en vir hom. Sure. So dit is die waardes waarop ek my besigheid bestuur. My betrokkenheid by die kerk as sulks, ons sal al seker gesels oor, so 27 jaar terug het ek begin om dromme te speel in die kerk. So ek is 'n musikant in my bedieningsveld. Ja, ja. En ek het in elke kerk waarin ek nog betrokke was, het ek my agter die dromme ingeskuif. Ja, ja. My ou boet was die gitaarspeler gewees en hy die sange maar meestal van die tyd gelei. Ja. Ons hele gesin was betrokke in voorsang en my ouma het orgel, my ma klavier en my pa het voorsang. So born and raised in die kerkbanke groot geword en ja, ja. Ek voel net dat ek dit verskuldig nie, maar ek wil graag hê my kinders moet groot word soos ek groot geword het en sien hoe ma en pa die Here dien en dis my testimonie. Ek die Here het al so baie vir my gedoen en my al my diep waters uitgehaal. Ons maar 'n mens en jy stap baie keer 'n pad en daai pad het nogal sekere kronkels, maar die uitbestemming bly dieselfde. Verseker. Bly dieselfde. So ja, die Here se hand was oor ons gesin en het al so baie vir ons familie gedoen en ons het deur 'n paar rowwe jare die laaste tyd met my boetie se dogtertjie en my neef nou onlangs ou Lendro. Ja. Maar ja, ons nog nooit die Here se hand laat gaan nie. Ja, ja. En ek sê baie was dit nie vir ons sterk geloof as gesin en familie nie, weet ek nie hoe sou ons deur al die challenges en die uitdagings gekom het nie. So my lewe, my besigheid, my familie, my gesin behoort aan die Here en ek kan nie anders as om die Here te dien. Yes, dit is baie mooi en ek sal die Here daarvoor. Ek kies om te glo die journey wat jy stap. Ek journey saam met jou ook met dit en dis ek kan regtig getuig. En ek meen hulle jou ook maar half jou bietjie gestretch. Ek meen jy dromme wat jy sê maar nou begin jy sing en jy's betrokke met die sang met die kerk en alles. Ja, ek is baie bevoorreg deur die geleentheid wat Nuwe Lewe my gebied het en dan meer spesifiek Danja en Darryl wat voltydse worship leaders by ons kerk is. Ja, ja. Hulle het so 'n paar jaar terug toe hulle dogtertjie gebore was vir my die geleentheid gegee om bietjie worship te lei en dit het my definitief gestretch want ek was nog nooit 'n worship leader gewees nie, maar dit het nou al so aan my gegroei dat ek nou myself sien as 'n part-time worship leader. Ja. Maar nog betrokke by die algemene die span, die musiekspan. Ek speel nog hier en daar dromme en ek lead die worship en ek is so dankbaar vir die geleentheid wat Evikus hulle my gegee het om my plekkie daar te kry want vir my is dit belangrik om my bediening so uit te leef. Ek kan nie 'n ander manier sien nie. Ek kan nie noodwendig net elke dag in die banke sit nie. Ek moet bedien. Ja. Dis it's part of my DNA. En die ding is net met die Here se genade doen jy dit baie goed en ek moet vir jou sê my lewe en waar jou lewe my raak, ja, jy is nou hierdie in my oë
en die publiek se oor wie jou ken en wie saam met jou journey. Jy sê hierdie jy's 'n baie suksesvolle besigheidsman en figuur in die dorp. En ek meen jy hou nie van om te bou self nie, maar dis hoe ons jou sien. En nou balance jy dit saam en jy gee terug vir die Here en dis amazing. Boop, dit is jy amazing dad. As jy bietjie jou Facebook dophou, jy weet dis 'n superhero dad hier so aan jou kindertjies. En dis alles wat dis alles inspirerend, maar hoe kry jy die balans, Pina? Waar trek jy die lyn want jy doen die balans vir my uitstekend. Ja, dis ek weet nie, ek het iewers het een of ander geleerde oom iewers in my lewe vir my gesê dat om suksesvol te wees moet jy 'n klomp goed op een slag kan aanpak. Ja. En hy bepaal sukses deur om 'n klomp goed suksesvol te kan hanteer, jy weet. Ja. En ek wil amper vir jou sê hoe besigger jy is, hoe meer sukses kan jy behaal. So ek weet nie regtig waar mense die balans kry nie, maar ouens wat sê hulle kry nie tyd vir sekere goed nie, maak nie tyd vir sekere goed nie. Ja. Ons was op 'n stadium betrokke by die as leiers van 'n selgroep gewees. Ons is besigheidsmanne in die dorp, ons is besig met die musiekbediening, ons was deel van die dramaspan gewees by die kerk, ons is deel van die manne in die oggende op vrydagoggende, 6 uur vrydagoggende by Nuwe Lewe, skop die manne weer af en dit begin nou weer. Dit begin nou hierdie Vrydag weer. So ek is deel van die buurtwag, ek is betrokke by ons skole. So ek wil amper vir jou sê, dis moeilik om vir jou te sê hoe bepaal ou daai balans of hoe hanteer jy dit? Ek weet wel dat my vrou 'n baie groot integrale rol speel in die balans van goed, want hoe meer goed weet ons aanpak, hoe meer ons pak dit saam aan. Ja, dis amper 'n commitment wat ons gemaak het en te sê dat this is who we want to be. Ja. En dit is hoe betrokke ons gaan wees. Ja. En so ja, as ons nie ons hande opsteek vir sekere goed nie, wie gaan? Dit is so en die ding is dit gaan oor opoffering en tyd maak. Ek dink dit is maar intentioneel tyd maak. Ja, absoluut. Ek dink dit is 'n verskriklike groot straf vir 'n ou as jy iets moet gaan doen wat jy nie van hou nie. Ja. Maar hoe meer ek tyd maak vir goed wat ons doen, hoe meer hou ek daarvan. So vir my is dit nie 'n opoffering nie. Ja. Vir my is dit net 'n besluit van ons moet sekere tyd uitsit om sekere goed te doen en funksioneel te wees in ons community, in ons omgewing. En hopelik ook weer terug in iemand anders se lewe te ploeg. Ja. En so dis vir my belangrik om weer terug te gee aan die gemeenskap. Jy sê 'n ding van ons is gesiene besigheidsmanne in die dorp. Die ding is, jy weet, ek sal nooit tot by daai punt kom wat ek voel I've made it nie. Ja. En ek dink om humble te bly deur dit alles en te weet waar dit vandaan kom en waar jou seën en jou genade vandaan kom, ou se voete op die grond. Wat ek vir jou wou vra is, watse raad sou jy gee? Ek meen nie alles was altyd alles is altyd sailing. I mean, mense sien nou die prentjie van jou en sien sukses en sien salwing en sien voor in die kerk en betrokke in die gemeenskap, maar dis nie altyd so nie. Dis nie altyd maklik om daar te kom nie. Watse raad sou jy gee vir die opkomende besigheidsman en sê, "You know what?" En maar jy het nou humility gesê, sal jy iets daar nog by sê of is dit maar basies jou antwoord? Ja, kom ek sê vir jou so, as ek nou moet gaan kyk na 'n resep wat my gebring het tot hierso, dan sal ek sê dat 'n ou moet die ure insit. Ja. Niks kom sonder opoffering nie en niks kom sonder 'n prys nie. Ja. So ou moet baie mooi gaan besluit wat gee jy op in die lewe en ten koste van wat. Ja. Dit was my altyd baie lekker om vreeslik sosiaal te verkeer en om altyd die laaste ou te wees wat by 'n partytjie loop omdat ek so 'n persoonlikheid het, maar daar's sekere goed wat jy in jou lewe moet prys gee om sekere goed kan behaal. Ja. En baie ouens wil suksesvol wees sonder om opoffering te maak. En dit kan nie gebeur nie. Ja. As jy nie bereid is om sekere goed wat nie noodwendig voordelig is vir jou lewe of ewen vir jou geloof. Ja. As jy nie bereid is om daai keuses te maak om sekere goed prys te gee nie, dink ek nie dat jy sal die hoogste sukses kan behaal nie. Ek dink daar's baie ouens wat doen wat ek doen. Ja. En wat nie noodwendig op die plek is waar ek is nie. Ja. En ek dink die Here het my in 'n baie kort tydjie redelike groot verantwoordelikheid gegee. Ons het al in die laaste 11 jaar in Klerksdorp, die laaste 9 jaar dat my besigheid aan die gang is, het ons al twee ander arbeidsbesighede ook kon oorkoop. So. Wat nou ook onder ons huis en onder ons vlerk val.
en ons kon in die proces drie andere besighede ook gestig het, en dit alles het gekom met geleentheid wat die Here jou gee. Ja. Maar as jy nie bereid is om daai tyd in te sit en opoffering te maak nie, en die laat ure te werk nie, en die kilo's af te leen, en my besigheid het nogal redelik wyd rein. Ja. Omdat die besighede so wyd is. So as jy nie bereid is om 4:00 die oggend op te staan, om 8:00 die oggend in Tabazimbi te wees nie, as jy nie bereid is om 9:00 die aand by die huis te kom nie. Sacrifice. Yes, it is mooi. Ek dink dit is die resep en om vas te hou aan die Here se beloftes vir jou lewe. Ek het nie in my wildste drome 10 jaar terug gedink dat ons gaan wees waar ons is nie, maar ja. Dis hoe die Here werk. Jy probeer die Here se guns en sy oorvloed probeer jy in 'n boksie sit en die Here het maar nog net elke keer vir my bewys dat ek moet hom nie probeer beperk nie, want ja. Wat hy vir mense gestoor het is ver bo my wildste verwagting. Yes, Pira, soos ek sê, jy is waarlik inspirerend vir my en in my hart een van my mentors en ek wil vir jou sê dankie vir die tyd vandag en dankie vir die man wie jy is en die voorbeeld wie jy is vir baie wie na jou opkyk en dankie vir die tyd wat jy vandag uitgekoop het om saam ons te spandeer. Ek sê vir jou dankie Harris, dit was nou 'n aangename rit saam met jou gewees. Dit was great. Dankie hoor. Thanks man.